Goeiedag aan al die ouders en aan al die kinders. Dit is so lekker vir my om vandag vir julle te vertel van ons huisgeloof reeks wat vir die volgende 8 weke gaan hardloop. Elke week gaan julle as gesin 'n ander tema as gesin saam behandel. Nou, hoe dit gaan werk? Ons gaan 'n teks saam lees en as daar 'n pause teken op die skerm kom, dan moet julle stop en dan moet julle eers 'n paar vrae saam bespreek. Aan die einde van die video gaan daar ook 'n paar aktiwiteite wees om van te kies vir julle as gesin om saam te doen. So skakel asseblief in, doen dit as gesin en so groei julle in julle geloof ook saam. Een van my gunsteling goed in die lewe is sport en om met 'n bal te kan speel. Dalk is daar van julle wat ook sport doen. Dalk doen jy netbal of hokkie of kriket of miskien tennis. Daar is 'n ding wat baie belangrik is op die sportveld en dit is om met mekaar te kan kommunikeer. Spanmaats moet met mekaar kan kommunikeer, die afrigter moet met die spelers kan kommunikeer en die persoon wat daai fluitjie blaas moet ook kan sê wat het hulle reg of verkeerd gedoen. Nou net soos wat kommunikasie in 'n sportspan belangrik is, is kommunikasie met God ook belangrik. Nou dink gou vir 'n oomblik, wat noem ons daai tipe kommunikasie? Ons noem dit gebed. Gebed is wanneer ons met God praat en met hom kommunikeer. Nou vandag gaan ons 'n bietjie saam kyk na Matteus 6 en ons gaan lees van vers 5 tot 15. So as jy jou Bybel het, is jy welkom om dit nou oop te maak of jy kan sommer op die skerm volg want die teks gaan daar wees vir julle om saam te lees. Verder, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as julle bid, gaan na jou binnekamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want jy Vader weet wat jy nodig het nog voordat jy dit van hom vra. So moet jy bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. As jy aan ander mense hulle oortredings vergewe, sal jy hemelse Vader jy ook vergewe. Maar as jy ander mense nie vergewe nie, sal jy Vader jy ook nie julle oortredings vergewe nie. Daar gaan nou 4 vrae op die skerm verskyn vir julle gesin om te bespreek. As al 4 vrae op die skerm is, druk die pause knoppie en dan kan julle lekker saam gesels. As daar kleiner ouetjies in die gesin is, kan iemand in die gesin net vir hulle presies verduidelik wat die vraag is of julle kan dit meer op hulle van toepassing maak. Hoekom dink julle sê Jesus moet die mense na hulle kamer toe gaan om te bid en nie 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Waar, wanneer en hoe dink julle kan ons vandag bid? Hoekom antwoord God nie al ons gebede nie? Dink gou 'n bietjie saam as gesin. Wat is die verskillende maniere hoe ons vandag met die Here kan praat? Ek gaan nou vir julle gesin 4 idees gee van hoe julle kan oefen om saam te bid. Nou die eerste ding wat jy kan doen is om vir jou 'n gebedsblokkie te maak. Nou hier kan julle sien is 'n template om so 'n blokkie te maak. Ons gaan ook die skakel hiervoor saam met die video uitstuur. Nou wat jy doen is jy kleur al hierdie blokkies verskillend in. En op elke blokkie skryf jy iets waarvoor jy wil bid. Dit kan byvoorbeeld goed wees soos die leiers in ons land
of mense met wie dit zwaar gaan, of familie, of enige iets waaraan jy kan dink. Jy kan ook een blokkie maak oor goed waarvoor jy wil dankie sê. Nou hier kan julle sien, het my kinders my gehelp om 3 blokkies te maak. En hierso is my seentjie sin, hy het byvoorbeeld gesê, hy wil bid vir 'n huis en dankie vir 'n huis en ook vir mense wat nie huis het nie. Hy het ook gedink om te bid vir die skool. So as jy so 'n blokkie het, dan kan jy in die aand of in die oggend of wanneer ook al julle saam is om te bid, kan jy hierdie blokkie gooi. En op die gedeelte wat het val vir dit, kan jy dan bid. So gaan maak gerus lekker gebedsblokkies en wees kreatief. 'N Ander manier wat jy saam kan bid is om byvoorbeeld 'n klomp klippies te vat. Jy kan ook roomystokkies byvoorbeeld gebruik. En op elke klippie skryf jy iets anders waarvoor jy wil bid. Dan gooi jy al die klippies in 'n houer soos hierdie byvoorbeeld en in die aande kan elkeen in die gesin 'n klippie trek en dan bid jy vir dit waarvoor jy getrek het. So dit is ook 'n lekker idee om te gebruik. En dan 'n volgende plan is om byvoorbeeld 'n koerant nader te trek met 'n groot blaaibord of byvoorbeeld net 'n stuk wit papier en jy blaai as gesin deur die koerant. Jy kan ook saam die nuus kyk of hoe ook al en dan skryf jy op hierdie bord neer wat is alles wat jy hoor in die nuus waarvoor jy dink jy kan bid. Jy kan dan ook 'n klomp van hierdie sake permanent op 'n bord hou. En soos wat daar goeders bykom of soos wat jy byvoorbeeld hoor iemand wat jy ken het 'n behoefte om voor gebid te word, dan skryf jy net daai persoon se naam neer. En dan die laaste idee wat ek vir julle wil gee is jy kan jou kalender vat. Hierdie is nou ons kerkkalenders vir die jaar en jy kan byvoorbeeld van maandag tot vrydag elke dag 'n ander ding neerskryf waarvoor jy wil bid. En so kyk jy net op jou kalender en dan weet jy vanaand bid ons vir 'n spesifieke saak. So ek hoop dat julle sommer lekker hierdie week saam sal dink oor hoe julle gesin kreatief saam kan bid. Ek wil julle ook nooi om na hierdie video of na jou aktiwiteit saam as gesin die Onse Vader te bid. En miskien sommer vir die res van die week ook die Onse Vader te oefen, want dit is die gebed wat die Here ook vir ons gegee het. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Kom ons sluit die oë dan bid ons saam. Here, dankie vir die groot voorreg om direk met U te kan praat. En Here, U ken ons harte en daarom hoef ons nie eens baie woorde te gebruik nie, want ons weet U hoor wat ons wil sê. Dankie vir die voorreg om vir 'n klomp mense rondom ons te kan bid en hulle aan U op te dra. Here, ons weet dat wanneer ons bid, dat ons verklaar dat ons in afhanklikheid van U leef. Dankie vir die liefde en die genade. Amen.